Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd. Ons is hier in Johannes 16 besig om te kyk na Jesus se woorde aan die disippels oor die Heilige Gees. En ons is by die derde woord wat hy gesê het, as die Heilige Gees kom, gaan hy ons wys van sonde, hy gaan ons wys wat is geregtigheid, Jesus wat die regteen is, en hy gaan ons wys van oordeel. Kom ons kyk na die oordeel gedeelte. Hy sê, in die derde plek sal niemand die finale oordeel van God kan keer nie. Die duivel wat hier op aarde probeer baas speel, het hom al klaar in God se straf vasgeloop. Hy sê hiervan, niemand en niks gaan God se oordeel kan keer nie. Die duivel het dit al beleef, dis hoe hy het verduidelik, en niemand en niks gaan dit kan vryspring nie, niemand en niks gaan hom oortuig om dit nie te kan doen nie, die oordeel wat gaan kom. Nou, sonder om bang maak stories te praat, verduidelik Jesus ook verder vir ons van die oordeel, nee, die groot troonoordeel, die skape en die bokke, en dat God gaan oordeel in ons liefde, en hy gaan oordeel wat ons nie omgegee nie, en wat ons nie 'n verskil gemaak het, en dan gaan ons sê, maar wat ons het nie aan die gedoen nie, dan gaan hy sê, vir die geringste, as jy het net vir jou medemens, as jy het net vir die geringste gedoen het, het jy het vir my gedoen, en hierdie oordeel, sê Jesus, die Heilige Gees, gaan ons help, om elke nou en dan herinner te word van, oor die my lewe het gevolge, daar gaan eendag 'n oordeel wees, en ek moet reg leef, en ek moet nigter leef, en ek moet denkend leef van die eindtyd, en al die klas van goed, die Heilige Gees help my daarmee. Hoekom? Want ons leef in 'n wêreld in 'n tyd, waar hulle net amper sê, daar is geen gevolge nie. Leef vir die nou, geniet het nou, moet nie bekommer wees oor môre nie, jy kan niks doen nie, as jy dood is, jy dood, sal's verby, daar is die gevolge nie, daar is die consequences nie, en die Heilige Gees is die een wat in jou hart sê, rarig, daar is gevolge, daar is lewe na die dood. En hoe ek nou leef, beïnvloed my ewigheid. So kom ons luister na die stem van die Heilige Gees, wat ons leer oor die oordeel van God, dat daar is gevolge, ek en jy moet nou kies om Jesus te volg. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die Heilige Gees, wat in ons hart diep vir ons wys wat is sonde. In ons hart diep ons oortuig van die oordeel en die ewigheid. En Here, in ons hart oortuig dat dit is net Jesus wat my kan red. Dankie vir die Heilige Gees se werk elke dag. Hy waai soos wind deur ons lewens. Ons sien hom nie altyd nie, ons weet, die Heilige Gees, die teenwoordigheid van God, werk in my lewe. Dankie daarvoor en hou aan werk binne in my hart. Dis my gebed vandag in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.